Goeienaand, ek is Anna Joubert. Ek wil net 'n versies lees. En iets wat my aandag getref het daaromtrent. Toe ek dit nou vroeër gelees het vanaand. Openbaring 22 verse 18 en 19 sê: Want ek betuig aan elkeen wat die woorde van die profesie van hierdie boek hoor. As iemand by hierdie dinge byvoeg, dan sal ek verander die naam na Elohim toe, dit sê God hierso. Dan sal Elohim oor hom die pla byvoeg waarvan in hierdie boek geskrywe is. 19. En as iemand iets van hierdie woorde van hierdie boek, van hierdie profesie wegneem, dan sal Elohim sy deel wegneem uit die boek van die lewe en uit die heilige stad en uit die dinge waarvan in hierdie boek geskrywe is. Nou, dit het my vroeër my aandag getref, dat baie pastore, baie leraars, baie ministers, wie ook al hulle is wat preek, geneig is om daai spesifieke skrif van Openbaring 22 te manipuleer om tuis te bring iets wat hulle voel die hele Bybel moet bevat. En dit is nie waar nie. Daai spesifieke twee versies praat net van Openbaring. Dit praat nie van Genesis 1 vers 1 tot Openbaring 22 vers 21 nie. Dit praat net van die boek van Openbaring. En mense is geneig om hulle opinie in daai deeltjie in te gaan. En jy kan nie. Jy moet gaan volgens wat die woord sê. Wat beteken baie mense word mislei. Ek vermoed ook baie herders kom nie eers agter wat hulle regtig sê nie. Of hulle lees nie behoorlik wat staan in daai twee skriffies nie. Hulle probeer wil iets thuis bring en nou manipuleer hulle die skrif om hulle boodskap uit te kry. Wat verkeerd is, want ons is veronderstel om te staan volgens dit wat in die woord staan en daarby in te val. Nie die woord moet inval volgens ons eie opinie nie. Ons opinie is nie van belang nie. Wat die woord sê, is van belang. Dit is die waarheid. So, dit is nou net ietsie wat ek wil noem en mense se aandag op vestig. Ons moet regtig ons aandag vestig op wat ons lees. Die woord sê nie ons moet net luister nie. Die woord sê ons moet self lees en self tot die ontdekking kom. Ons moet self gaan studeer. Nie net aanvaar wat enigiemand anders vir ons sê nie, of wat hulle vir ons preek nie, maar self ondersoek gaan indoen, maar self daai versies gaan lees en laat die Heilige Gees, soos baie mense hom noem, ek noem hom die Ruach HaKodesh, die oorspronklike Hebreëse woorde. Ons moet dit wat hy in ons wil tuisbring, moet ons neem. Ons moet nie aanvaar wat mense sê nie, want mense lieg. Die woord sê, die mens lieg. So, om die waarheid te weet wat gesê word, moet ons gaan volgens wat die woord sê. Klaar. Nie ons eie opinie nie, nie wat ons hoor ander mense sê nie, maar wat ons eintlik lees. Met die Ruach Kodesh se hulp wat moet openbaar, want die woord sê, deur sy gees openbaar hy verborge dinge aan ons, indien ons regtig lees soos hy wil hê ons moet lees. Seëning aan almal.